Goeiemôre vriende. Baie welkom by hierdie vroeë oggenddiens en ook vir elkeen wat inskakel by hierdie diens. Julle is almal baie welkom. Ek wil vanoggend vir julle hierdie woorde sê wat ons al so dikwels gehoor het sekerlik. Die Heer het opgestaan. Ja, die Heer het waarlik opgestaan. En ek dink sommer iets van hierdie simboliek van die tafel oor die afgelope Paasnaweek vir ons kon vertel iets daarvan van vreugde en lewe en die lig wat ons net kan onthou en hopelik ook die beeld hiervan gaan onthou in ons gedagtes. Hierdie oggenddiens is natuurlik ook ons gewone sonoggenddiens net 'n heel wat 'n bietjie vroeër. En ek is een wat altyd daarop roem, dat ek vroeg opstaan en altyd betyds is, en die vroeë oggend het vang my nie uit nie, maar ek was nogals bang dat ek vanoggend gaan laat wees. So ek is bly dat julle saam met my ook hier kan wees. Daar's 'n paar afkondigings wat ek net wil vinnig uitlig, eintlik twee. Die een is ons golfdag, dit is die 27ste Mei, en dit vind plaas, ek hoop ek sit nou reg, op Skoeman Park golfbaan, jylle hoor, ek moet nog mooi dink, so vroeg in die ochend, Skoeman Park golfbaan, en dit is R500 per speler, of eindelijk R2000 vir 'n vierbal, maar as daar iemand is wat nie spanmaats het om jy saam te speel nie, of mense het om saam te speel nie, praat asseblief met my of met Etienne, en dan sal ons 'n plekkie ook vind. En dan is daar ook die looikies wat te koop is vir die verblyf wat julle kan wen. Ek gaan nou nie baie daarop uitbrei nie, maar is R50 per kaartjie ook. En dit is dan vir die tydperk wat mens by Clarence kan bly, vir 'n midweek verblyf, of wat ook geruil kan word vir 'n naweek, maar wat nie in 'n skoolvakansie of oor 'n lang naweek dan is nie. En dan, die tweede gedeelte is, ook wat ons nou baie uitsien, is ons Pinkster. Miskien om net kennis van te neem asseblief is dat die Pinkster het 'n week vroeër geskuif as wat dit is op ons kalender. So maak seker die Pinkster vind plaas die 22ste tot die 26ste Mei, jy moet dit nie mis in die week daarna hier aankom nie. En dit is omdat Jaco Strydom die spreker is gedurende die Pinkster. Jaco is 'n ongelooflike persoon, baie dynamies, hy is bekend vir die ekohuise waar hy betrokke is en waar hy straatkinders van die straat af kry en in die huise inkry en hulle help om geleerdheid te kry en dan weer uit te stuur in die wêreld in. En so ek het ons hier en daar ietsie van Jaco bygewoon en is regtig iets wat mens nie moet mis nie. So 22 tot 26 Mei, ons Pinkster dan saam met Jaco Strydom. En dan wil ek ook vanoggend dankie sê vir al die komberse wat geskenk is. Het is ongelooflik om te dink dat daar so baie mense is wat ietsie gaan hê om warm te kan wees. En dankie ook vir elkeen se bydra, in besonder vir dit. Ons gaan dit dan hierdie week ook saam met Guardian Angels dan uitdeel. En dan vraag ek, kom ons word stil en dan begin ons ook hierdie diens, of gaan ook hierdie diens voort in die Here se naam. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons 'n lewende hoop. Amen. Met hierdie woorde groet ek julle ook dan volgend in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, die een wat vir ons 'n lewende hoop gee. Amen. Kom ons sing die volgende twee liedere, lekker staande ook dan saam.
Kom ons gee ook geleentheid dat ons die kollekte kan opneem. Daar is met so paar mense gereël, so kom ons neem 'n oomblik ook daarvoor. Ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir hierdie dag. Ja, dit is 'n Sondag en vir ons is dit nog 'n dag om ons lewe te kan leef en te kan vier. Maar is 'n spesiale Sondag wat ons vier vandag. Dis die dag wat ons Here uit die dood uit opgestaan het. En dit gee vir ons heeltemal nuwe betekenis in ons lewe. En dankie dat ons dit volgend met vreugde kan ervaar en met vreugde kan uitleef. Dankie ook op so 'n manier dat ons dit kan aanvoel met die musiek volgend. En sommer net om hier saam met gelowiges te kan wees en te kan weet dat U hier is. Dankie daarvoor. Here, dankie ook vir die dankoffers wat ons nou kon gee. En mag het so wees dat dit wat ons gee, wat ons weet eintlik maar 'n klein ietsie is wat ons kan teruggee aan U, omdat U vir ons soveel meer gee, mag dit binne in die koninkryk gebruik word en geseën word, Here, dat het tot eer en verheerliking van U mag wees. Wanneer ons volgend ook uit die woord uit gaan saam lees en juist ook dink oor hierdie opstanding Sondag, dan wil ons vra dat U ook met ons sal wees deur die Heilige Gees, dat U vir ons 'n boodskap sal gee wat ons vandag kan neem en wat ons lewe kan verander. Ons kan help vorm en groei op hierdie pad en hierdie reis saam met U en saam met medegelowiges. En daarom gee ons hierdie tyd vir U vanoggend. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus die Here. Amen.
Ek wil vir ons daar die tekstgedeelte lees uit Matteus 28 vers 1 tot 10. En dit is die verhaal waar Jesus opgestaan het uit die doodheid wat vir ons so bekend is. Maar hoor sommer mooi wat weer daar gebeur het en dan so klein bietjie later gaan ons lees uit Johannes 11, Johannes 11 of Johannes 10. Ek dink Johannes 11, maar dis heel aan die einde. Matteus 28 vers 1 tot 10 sê, Na die Sabbatdag, toe dit die Sondagmore begin lig word, het Maria Magdalena en die ander Maria na die graf gaan kyk. Skielik was daar 'n geweldige aardbewing. 'N Engel van die Here het van die hemel afgekom, na die graf toe gegaan, die klip weggerol en daarop gaan sit. Sy voorkoms was so blink soos weerlig en sy klere so wit soos sneeu. Van skrik vir hom het die wagte gebewe en soos dooies geword. Toe sê die engel vir die vroue, Julle moenie bang wees nie. Ek weet julle soek Jesus wat gekruisig is. Hy is nie hier nie, want hy is uit die dood opgewek. Soos hy gesê het, kom nader en kyk, daar is die plek waar hy gelê het. Gaan gou en sê vir sy dissippels, Hy is uit die dood opgewek en hy gaan julle vooruit na Galilea toe. Daar sal julle hom sien. Dit is wat ek vir julle moes sê. Hulle het toe haastig van die graf af weggegaan, bang, maar baie bly. En hulle het gehardloop om dit aan die dissippels te vertel. Skielik het Jesus daar voor die vroue gestaan en hulle gegroet. Hulle het nader gekom, sy voete gegryp en hom aanbid. Toe sê Jesus vir hulle, moenie bang wees nie, gaan sê vir my broers, hulle moet na Galilea toe gaan en daar sal hulle my sien. Het so 'n paar opmerkings oor hierdie gedeelte wat ons gelees het, as mens net so 'n paar verse hier en daar kyk. Die eerste vers begin met die woorde, na die Sabbatdag, toe dit Sondagmore begin lig word, het Maria Magdalena en die ander Maria na die graf gaan kyk. En hierdie is die rede waarom ons so vroeg vanoggend hier is. Daai Sondagmore toe dit net begin lig word het. Ons sal onsself kan indink dat as ons opgewonde is oor iets en ons weet ons moet môreoggend baie vroeg net so as die son uitkom iewers ter wees, dan gaan ons sekerlik al voor die son opkom opgewonde wees, wakker wees, seker maak ons is reg, aantrek. Sodat wanneer die skemer eintlik net so breek, is dit skemeroggend, nê? Ons praat van skemer in die aand, skemer in die oggend ook. So wanneer die dag breek net so kom ons sê dit liewer so en die son net so wil sy kop begin uitsteek, dan is mense reg om te hardloop en te gaan. En ek dink dit is iets wat hierdie vroue so oor wakker gelê het die hele aand om te wag vir daai dagbreek om te kom sodat hulle na die graf toe kan gaan. Omdat hulle juist daar wou wees, die eerste geleentheid wat hulle gekry het. En dan is al hierdie gebeurtenis met die wagte en die engel en die vroue, want in vers 4 lees ons van skrik vir hom, het die wagte, dis nou verskrik vir die engel, het die wagte soos dooies geword. En is eintlik ironies, want Jesus word lewend, maar hierdie wagte skrik vir die engel en hulle word soos dooies. Ek sou dit sekerlik verstaan en ek dink ons kan dit so verstaan dat hulle eintlik flou geword het, omdat hulle so groot geskrik het hulle soos dooies geword. Maar die engel sê vir hierdie vroue, julle moenie bang wees nie, terwyl die wagte bang is van skrik. Julle moenie bang wees nie. En dan so klein bietjie later is daar ook die ontmoeting van Jesus. En tussen dit wat die engel vir hulle sê en die ontmoeting met Jesus, sien ons iets wat ook soortgelyk is, wat ons bietjie later in die diens ook weer by uitkom. En dit is dat twee keer word daar vir hierdie vroue gesê, eers deur die engel, dan deur Jesus self, dat hulle vir die disippels hierdie opdrag moet gee, dat hulle moet so lank na Galilea toe gaan, want daar in Galilea sal hulle vir Jesus ontmoet. Bietjie vraagie oor hoekom Galilea? Hoekom nie net hier in Jerusalem wag waar die kruisiging plaasgevind het en waar Jesus lewend geword het nie? En daarvoor gaan ons
aan die einde van die diens weer bietjie terugkom na hierdie gedeelte toe. Nou vrijdagochtend het ek die diens begin met 'n hartseer verhaal wat ek vir julle vertel het. En vandag wil ek so bietjie meer begin met 'n vreugdevolle verhaal. Paar van die mense hier ken dit nou. Maar laas Saterdag het ek deelgeneem aan hierdie lang fietswedren van 180 kilometer. Nou, dit gaan eindelijk glad nie oor my nie, so moet nie bekommerd wees, sê ek is hier, ek het dit gemaakt, maar op tye moet ek sê, ek het gewonder, hoekom het ek dit gedoen? En iets mooi daarvan was dalk nou gewees, toe ons daar by Golden Gate, na by Clarence, deur daai bergpas gaan, op een stadium toe vlieg daar so arend, wat so sweef, so enkie, so amper langs my. En toe dink ek nogal so by myself, maar dit wat Jesus deurgegaan het vir my, is eindelijk nie naast en by wat ek op hierdie stadium deurgaan nie. Jy kan nie oorkom of oor die berg kom, kan deur dit gaan en jy sal dit maak. Maar nou voor dit was al iets anderster gewees. Die ochend kom ons daar aan, omtrent so 50 minute voor die wedren begin, of voor ons wegspring tyd, met spring en spanne weg, 1 minuut uit mekaar uit. En een van ons beste rijers, Marius, haal sy fiets daar uit die sak uit, en hy sit sy voorwiel in, en nou weet ek, baie mense sal dit ook nou nie vandag weet nie. Tot onlangs toe was die hele quick release systeem, wat jy moes nou net vinnig gou losmaak en dan haal jy die wiel uit. Dit was nou die inding gewees. Maar deesdae is daar hierdie, wat ons noem, vroeg axle systeem. So, dit is so'n assie wat bietjie dikker is, en dan skroef hy basis in die vurk of achter in die fiets in, en hy hou jou wiel vas. Nou, wat ek nie geweet het nie, ek het gedink, mens kry net so 2 lentes daarvan, mens kry ook verskillende type skroefdraad, so baie van die verskillende fietse het elk en 'n ander een. Jy leer nie somme net gou een by 'n winkel of iewers by 'n fiets mechanic, soos wat ons dit nou noem nie. So bel ons rond en soek vir hierdie fiets van Marius een, want John het toe nou Marius vroeg axle vergeet. Om 'n lang story kort te maak, 30 minute precies voordat ons wegspring, kry ek 'n boodskap van een van my vriende aan wie ek 'n SMS gestuur het, dat hy het 'n vriend van ons, of 'n vriend van hom, wat bereid is om vir ons spanne fiets te leen. Ons moet daai fiets gaan haal, ons moet die fiets opstel, ons moet die trappe ruil, alles 30 minute voordat ons wegspring. Maar waarby ek wil uitkom, en dis eintlik die mooi, dis ook wat aansluit by vandagse boodskap, is, nou moet julle hierdie prentjie verstaan, Marius sit daar, met sy arms gevou, hy is moedeloos, al die ander is half negatief, ons staan daar, dalk so bietjie soos Jesus' dissippels en sy volgelinge, die mense wat vir hom lief was, toe Jesus gesterf het. Hierdie absolute negatiewe gevoel, ons allemaal voel sleg, elkeen wil vir Marius' fiets leen, maar terselfde tyd denk jy ook, maar nou gaan ek nie kan ry nie. En ek kry hierdie boodskap en ek sê vir hulle, hoor gou gou hier ouens, ons het 'n opsie op 'n 55 cm biankie, hoe klink dit vir julle? En het gevoel soos 'n half minuut wat hulle eers net so staar in verwondering, kan het nie glo nie. En hulle sê, wat? Regtig. En dan die vreugde op hulle gesigte. En ek wens ek kon daai vreugde afneem, want dis iets wat vir bitter lank by my sal bly. En ek dink iets van daai vreugde is wat Jesus' mense ook ervaar het daardie dag. Ek wonder of vreugde nie sekerlik een van die sterkste emosies is wat mens kan beleef nie. En vreugde is my snaakse emosie om te beskryf. Dit is my iets so tussen blydskap en tussen vrede. Want vreugde beteken, mens het vrede, maar dit beteken ook dat jy is ook bly oor wat besig is om te gebeur. En party mense praat ook van lewensvreugde. Lewensvreugde is vir my een van daardie, of is my daardie verskriklike mooi emosie wat mens by mense kan sien en kan sê, hierdie persoon geniet die lewe, hierdie persoon het vreugde oor die lewe, hierdie persoon se lewe straal iets daarvan uit, dat hy of sy bly is en opgewonde is om te lewe, die lewe geniet en graag wil lewe. En dan moet ons volgend vir mekaar die vraag vra, wat is 'n lewe sonder vreugde? Want baie mense ervaar dit ook. 'N lewe waar hulle sê, ek wil nie in die oggend opstaan nie, ek wil nie lewe nie, ek het niks om voor te lewe nie. Ek het nie mense wat vir my lief is nie, daar is nie blydskap nie en daar is ook nie vrede in my hart nie. En dis hartseer as iemand op daardie punt is.
want my wens vir elkeen is om vreugde en 'n besonder lewensvreugde te kan hê. Die kruisiging van Jesus laat ons ook terugdink aan die skepping, hoe God die Vader in die begin geskep het, want God het alles mooi en perfek gemaak en eintlik moes daar net vreugde gewees het. En toe tree die sonde in. En die sonde het hierdie perfekte skepping van alles wat mooi en goed was, op 'n manier kom vernietig. Dit het dit kom versteur en alles de mekaar gemaak. En vreugde het dan dikwels in hartseer en ook in haat kom opeindig. Dit wat ons vandag nog dikwels beleef. Maar die verhouding tussen God en mens was ook nooit weer dieselfde gewees nie. Dit was gebroken, vir jare lank gewees. Hierdie vreugde het verdwyn. Maar dit is ook juist hoekom Jesus vir ons aan die kruis gesterf het. Want God se intensie met die skepping was nie gewees dat ons lewe in die lewe net dood en vreugdeloosheid moet voel of dit ervaar nie. Maar eerder dat ons die lewe kan hê en die lewe in oorvloed, soos wat ons ook hoor in Johannes 10 vers 10. En daarom het Jesus op hierdie dag wat ons vandag gedenk, nie net uit die doodheid opgestaan nie, maar ook gekom en die sonde oorwin, sodat ons weer lewensvreugde kan ervaar, sodat ons weer ook iets van die mooi kan ervaar, van die rede waarom God in die eerste plek geskep het, en hoe hy in die eerste plek mense geskep het, en met watter mooi intensies God ook dan geskep het, sodat ons vandag kan lewe. Maar hoe is dit moontlik dat ons hierdie lewe kan ontvang? En hoe is dit moontlik om hierdie vreugde te beleef? Miskien onthou julle hierdie verhaal van die twee susters van Martha en Maria, of wie se name Martha en Maria was, Lazarus se susters gewees natuurlik ook. So in die begin van die vakansie het ek ook oor hulle twee gepreek, maar dit was nou oor 'n ander teks gewees, en dit is waar hulle of eintlik waar Martha baie besig was. Die tema van daardie diens was gewees, dit is moeilik om diensbaar te wees, of diensbaarheid is moeilik. En dan, Jesus wat vir Martha sê, Martha, Martha, jy bekommer jou oor baie. Maria het die beste deel gekies. Sy het by my voete kom sit, en sy het geleer. Maar toe hulle broer Lazarus gesterf het, het Jesus eers gewag voordat hy na hulle huis toe gegaan het. Eindelijk het hulle hom geroep voor die tyd, want hulle het gehoop dat hy vir Lazarus gezond sou maak, en dat Lazarus dan juist nou nie sou sterf nie. En toe hoor hierdie twee susters dat Jesus is op pad na hulle toe, en hy is eindelijk nabij, en net een van hulle twee gaan uit. En dan wil ek hê met ons hierdie teks saamlees uit Johannes 11 vers 25 tot 27 van dit is dan Martha wat uitgaan en dan gaan ontmoet sy vir Jesus. En dan, net voor ons hierdie gedeelte lees, gebeur al hierdie ding waar sy vir Jesus sê, maar Here, as u gekom het, Jesus, as jy hier was, dan sou my broer Lazarus nie gesterf het nie. Miskien eindelijk met so'n gevoel in haar hart dat sy so'n bietjie vir Jesus kwalik neem. En dan antwoord Jesus vir haar hierdie volgende gedeelte wat ons dan lees. Dan sê dit, toe sê Jesus vir haar, vir Martha, ek is die opstanding en die lewe, wie in my glo, sal lewe al sterwe hy ook, en elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie, glo jy dit? Ja, Here, sê sy vir hom, ek glo vas dat u die Christus is, die Seun van God, die een wat na die wêreld toe moes kom, met ander woorde, die een vir wie ons so lank gewag het. U is die Christus, en Christus beteken ons verlosser. U is die een wat gekom het. Maar miskien is hierdie vraag van Jesus vir ons ook vandag bedoel, wanneer ons weer daai sin lees, ek is die opstanding en die lewe, wie in my glo sal lewe al sterwe hy ook. En elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid
nooit sterwe nie. En dan hierdie vraag, glo jy dit? Wanneer ons saam met Martha hierdie belydenis doen en saam met ander gelowiges, dat Jesus die Christus is, dat hy die verlosser is en dat hy die een is wat moes kom na die wêreld toe, maar wat gesterf het en ook uit die doodheid opgewek is, dan gebeur daar iets in mense lewe. Dan gebeur daar iets in my en in jou lewe en in elke ander gelowige se lewe. En dit is dat ons anderster begin kyk na die lewe. Ons dink anderster oor die lewe. Want God kom doen iets binne in ons harte en binne in ons lewe om nie net ons harte te verander nie, maar om ook ons gedagtes te verander. En dan op die einde van die dag om ons optrede te verander, sodat ons ook anders leef en dat mense dit anderster kan sien in ons lewe. En jy ervaar 'n tipe van 'n vreugde in jou lewe, een van verligting, dat God in jou lewe is en dat jou lewe in sy hand is. En dat ten spyte van baie vreugdeloosheid en ten spyte van haat en van dinge wat dikwels verkeerd loop in mense lewe, kan ons tog nog steeds dan lewensvreugde ervaar, want ons besef dat ons lewe is nie in ons hand nie. Ons lewe is in God se hand en hy sal sorg en hy sal dinge mooi laat uitwerk. Miskien kan ek dit ook op hierdie punt sê. Daai halfuur voor ons fietswedren, toe almal so skarrel en later begin negatief raak en ons nou al 3 keer deur die sakke gesoek het vir daai vrou Axel en besef het dat hy is nie hier nie, hy lê in die winkel hier in Bloemfontein, hy het nie saamgegaan Clarence toe nie. En ons daai absolute negativiteit ervaar. Toe kom maar so iets oor my, en miskien moet ek dit nou sê, dat nie al my gebede word waar nie, maar op daai oomblik, dink ek net so by myself, en ek bid en ek sê, Here, U sal mos nie laat ons al die pad hierna toe kom, en so hard geoefen het, en hier is ons, sodat een van ons ryers nie kan ry nie. U is groter as alles, U is in beheer, help asseblief vir ons, en sorg vir ons. En toe kom al hierdie kalmte oor my, vrede en later vreugde toe ons hoor van die fiets. En hoeveel keer in ons lewe was dit nie ook al so gewees, dat ons in oomblikke van absolute chaos, wanneer ons miskien voel dat die lewe die mekaar is en dinge nie uitwerk nie, juist kan bid en weet dat ons lewe in God se hand is. En dan word daai vers van Filippense 4 vers 7 vir ons waar, dat die vrede wat alle verstand te bowe gaan, sal oor ons harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Dan kom maar daai kalmte oor mens. En dan besef mens, maar God is in beheer van alles. Die God wat sy eie seun nie aan die kruis laat sterf het en van hom vergeet het nie, maar die een wat sy seun ook laat lewend word het, sodat ek en jy ook die lewe kan hê, die lewe in oorvloed, sodat ons dit kan leef. En dis waaroor die lewensvreugde vir my gaan, is om te sê, ja, ons kry partykeer seer en ons ervaar dikwels vreugdeloosheid, maar ons het die wonderlike geleentheid om dikwels dan weg te kan stap en te kan sê, die Here is in beheer, en wanneer ons terugkyk, dan kan ons weer vreugde ervaar en sê, die Here was die hele tyd daar gewees. Hy het ons nog nooit verlaat nie. Hy was altyd daar, hy was teenwoordig, soos wat ons gehoor het, donderdag aand ook met die nagmaal. Ons weet, dat God was ook teenwoordig by die kruisiging. Hy het sy seun nie aan die kruis gelos, dat hy daar sterf en dood wees nie. Maar hy het sy seun lewend gemaak, sodat ons ook die lewe in oorvloed kan hê. Dalk terug by daai vers wat sê, gaan sê vir my broers, hulle moet na Galilea toe gaan, en daar sal hulle my sien. Miskien 'n goeie vraag, en ek het 'n paar verskillende dinge hieroor raak gelees, en ek sal graag dalk nog bietjie daaroor sal wil lees. Miskien is al iets wat julle weet oor Galilea, maar ietsie wat ek hieroor wil deel, wat vir my verskriklik mooi is, want dit het nogal so in my gedagtes gebly, oor hoe kom terug na Galilea toe. En toe skryf iemand hierdie ding, en dit is dat Jesus daar in die omgewing van Galilea, sy dissippels by mekaar gemaak het, klomp volgelinge gehad het,
ander mense wat miskien ook daar gewag het vir Jesus om terug te kom van die paasfees af. Maar dat eintlik hulle reis daar in die omgewing van Galilea saam met Jesus begin het. Dat alles wat hy vir hulle geleer het, of dalk liewers baie dinge wat hy vir hulle geleer het, het in daai omgewing gebeur. Langs die see van Galilea, in die dorpies daar, Kapernaum, en rondom die see van Galilea, daar teen die hang van 'n berg, daar het wonderwerke gebeur en baie dinge gebeur. En wanneer hulle daarna sou, of daarheen sou teruggaan, sou Jesus ook daar verskyn, sekerlik aan van die ander volgelinge van hom. Maar wanneer mens teruggaan ook na die plek toe waar alles gebeur het, dan is dit dikwels asof mens eintlik so 'n tipe van 'n nuwe perspektief kry op alles. Wanneer jy terugdink aan alles wat Jesus vir jou geleer het, maar hierdie keer nie net om in Jesus se teenwoordigheid te wees en dink aan alles wat hy gedoen het of gesê het of die wonderwerke wat gebeur het nie. Hierdie keer met die perspektief van die kruis in by Jerusalem, daar waar hy gesterf het en ook dan die graf wat oopgerol is omdat Jesus Christus opgestaan het. So hierdie keer sou hulle in daai omgewing wees en alles onthou wat Jesus vir hulle geleer het, maar vanuit 'n nuwe perspektief, die perspektief van die kruis. En dan van daar af moet hulle gaan en nie stil bly daaroor nie, maar dit vertel aan die ander mense. En dan skryf iemand en sê, miskien het elkeen van ons ook 'n Galilea in ons lewe, 'n plek waar ons reis saam met God begin het, waarin ons partykeer teruggaan en sê, hierso het my lewe saam met God verander. Hierso het iets in my lewe gebeur waar ek vir God ontmoet het en waarom miskien 'n Bybelteks is wat vir my uitstaan of Bybeltekste of 'n spesifieke gebeurtenis was of wat dit ook al mag wees. Maar vanuit daardie plek in my lewe kry ek ook nuwe perspektief elke keer as ek terugdink aan die kruisiging en veral ook die opstanding. Want dan besef ek wat God vir my gedoen het en waarom ek vir God ontmoet het en waarom hy my lewe kom verander het en waarom ek lewensvreugde kan hê en die lewe in oorvloed ook kan geniet. Ek het Vrydagoggend die paaseier gebruik en vanoggend wil ek dit weer doen om dieselfde boodskap te verduidelik, maar met een ekstra klein stukkie by. En as al miskien van julle nie was nie, gaan ek dit nou net gou weer verduidelik. En dit is dat ek het gesê dat, en partykeer moet ons goed nie sê nie, want dan sien jy het in jou eie lewe nogal so raak ook. So nou dit verduidelik. Maar ek het gesê dat 'n paaseier het die sjokolade aan die buitekant. En as mens dit vir 'n kind gee en hulle hou dit te lank vas, en veral op 'n warm dag, dan smelt hierdie sjokolade. En dan raak het later nogal so redelike gemorspel. En dit laat ons dink aan hoe vuil mense lewe kan word en ook in besonder aan die sonde wat ons so vuil smeer. Hoe meer jy hierdie sjokolade probeer iewers afsmeer, hoe meer smeer jy eintlik net die sonde en hoe vuiler word dit net. En toe sê ek, partykeer moet mense dit sê nie, want dan sien dit in jou eie lewe ook raak, so eet my klein 2-jarige dogtertjie natuurlik toe nou Vrydag 'n paaseier en hierdie woorde kom terug na my toe. Want dis een gemorspel, ons probeer in die handjies van die mure af weghou. Maar dit gaan my onthou aan hierdie boodskap of herinner aan hierdie boodskap ook. Maar dan as mens die paaseier sou breek, is daar in die binnekant hierdie twee gedeeltes, die wit en die geel. En die wit wat vir ons herinner daaraan dat Jesus ons kom skoon was, dat hy met sy liggaam vir ons aan die kruis gehang het en dat daai liggaam in ons plek gesterf het vir ons sondes, sodat ons ook skoon kan wees. En dan die geel in die binnekant wat vir ons kom herinner op die Vrydag, dat daar is lig. Daar is nie net duisternis nie, dit is nie net Jesus wat gesterf het en daar is niks meer verder as dit nie. Daar is lig, daar is vir ons rede om te glo dat Jesus het opgestaan, dit wat ons vier vandag. Maar as ons hierdie paaseier sou vat, en ek sit hom net weer daar neer, dan ervaar ons nie werklik die vreugde van die paaseier nie. Ek sal nou nie lelik wees nie, maar mis of hierdie paaseier vat en hom in jou mond sit,
en jy moet hom eet. En as jy hom proe, dan ervaar jy die lekker van die paaseier. Die sjokolade wat smelt in jou mond en die marshmallow wat ook so smelt en so mettertyd die verskillende smake wat jy proe. En dis die lekker van die paaseier, is dat jy moet dit eet. En net so is dit in ons lewens en in mense se lewens. Ons kan vir mense vertel dat Jesus Christus het vir jou in die kruis gesterf en Jesus Christus is uit die doodheid opgewek. Hy lewe. Maar as iemand dit nie inneem in hulle lewe nie, dan kan hulle nie die vreugde hiervan ervaar nie. En dit is dan eers wanneer ons die vreugde ervaar. Dit is dan wanneer ons besef dat ons het vir Jesus Christus in ons lewe ingeneem. En dit is daaroor dat ons lewensvreugde saam met God kan ervaar. Want God het nie net vir ons die opsie hierop gegee en die paaseier voor ons gehou en gesê, hier is het, of liewerster, die lewe saam met Christus voor ons gehou en gesê, hier is dit nie. Hy het gesê, jy kan het kry, neem dit, vat dit. Maar daai keuse op die einde van die dag, is elke persoon sy eie keuse. Dis ons keuse. En hou aan om hierdie pad dan saam met God, en in besonder saam met julle Christus, Verlosser, Jesus Christus, die pad te stap, sodat ons die lewensvreugde kan ervaar. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie, baie dankie, dat ons vanoggend kan weet, dat saam met hierdie lewe is daar vreugde, lewensvreugde, maar in besonder die vreugde wat U vir ons gee, omdat ons die lewe in oorvloed kan geniet. Here, dankie dat U nie die mensdom en U kinders vir altyd het gelos het nie, maar dankie dat U deur U Seun Jesus Christus hierdie weg vir ons oopgemaak het, dat ons na U toe kan kom en in 'n heeltemal nuwe, skoon, wit, sondelose verhouding met U kan wees. En Here, dat hierdie verhouding kan maak, dat ons 'n ander uitkyk op die lewe het, en dat ons die lewe in oorvloed kan geniet. Here, dankie dat elke keer wanneer ons ook maar haat ervaar, of dit raak sien in die wêreld, vreugdeloosheid raak sien, dan weet ons daar is meer, daar is 'n groter betekenis, en dis die lewe wat ons saam met U leef. Here, want die lewe gaan nie vir ons net oor die lewe hier nie, maar die lewe in ewigheid saam met U. Dat ons kan weet, dat wanneer ons in U glo, sal ons in alle ewigheid nooit sterf, nooit vir altyd dood wees nie, maar daar is 'n lewe vir ewig saam met U. Here, wil asseblief dat ons hierdie vreugde nie net vir onsself sal hou nie, maar dat ons dit sal uitleef en met ander mense sal deel, ook soos die opdrag wat die dissippels en Jesus se volgelinge gekry het. Help asseblief vir ons om dit te kan doen. Seën asseblief vir ons dan deur hierdie dag wat U vir ons gegee het, maar in besonder ook in hierdie week wat vir ons voorlê. En wil U asseblief dat dit vir ons 'n baie mooi week mag wees. Een waar ons in besonder vreugde mag ervaar. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Kom ons sluit af ook met hierdie laaste lied.
Vrydagoggend het ek gesê dat ek wys hierdie paaseiere vir die kindertjies en of eintlik vir almal en ek weet hulle monde water en hulle wil graag die paaseiere hê, maar om ons te herinner hoe sleg het eintlik was vir Jesus se disippels sou hulle nie op die Vrydag die paaseiere kon kry nie. Hulle moet nou eers bietjie dink aan daardie verhaal van dat dit nie so lekker was vir Jesus se mense nie. Maar dat daar is hierdie stukkie hoop en dit is dat as ons vandag kerk toe kom, dan is daar die hoop dat ons 'n paaseiers sou kon kry. En daarom is daar vandag vir julle paaseiers. Maar ook daarmee saam met die boodskap om te sê dat om in Jesus Christus te glo is maklik, dis eenvoudig, maar terselfdertyd is dit glad nie maklik en eenvoudig nie. Want ja, ons kan hom aanneem in ons lewe. Ons kan ja sê vir Jesus, maar dit beteken nie mens kan net maak soos wat jy wil nie. En om paaseiers vir kinders links en regs net uit te deel, sou beteken dat daar's niks wat hulle moet onthou daarvoor nie, of niks wat hulle daarvoor moet werk of doen dalk nie. Maar om te gewaag het tot vandag toe, herinner vir ons dat op dieselfde manier vat dit 'n bietjie moeite vir ons om God se kind te wees en om reg te leef. Maar daar is hoop vir ons, daar is lig en daar is lewe, 'n vreugde in die lewe saam met dit. So as jy hierdie paaseiers vanoggend neem en wanneer jy dit ook al eet vandag, onthou hierdie vreugde wat jy kan ervaar saam met dit, die vreugde wat God vir ons gee deur sy seun Jesus Christus. Ontvang die seën van die Here ook dan nou. Mag die pad oplig om vir jou te ontmoet. Mag die wind vir jou altyd van agter af waai. Mag die son plesierig op jou gesig skyn en mag die reën saggies op jou grasvelde val. En tot ons weer ontmoet, mag die Here jou vashou in die palm van sy hand. Amen.